Die VTEC traceblok is 'n soutgebaseerde minerale lekblok. Hy het ses spoorminerale in. So die vier organiese spoorminerale word nie beïnvloed met opneembaarheid van ander minerale in jou weiding of in jou lekaanvullings nie. So hy is gebaseer op sout, hy is maklik ophangbaar, hy het 'n gat in die middel. Jy kan hom op enige struktuur gaan ophang op die diere se mondhoogte en daar's ook geen vermorsing nie. Die produk word aangewend, jy kan hom enige plek uitsit, op skape, op beeste, op wild, op perde. Hy het geen produkte in wat skadelik gaan wees vir perde en wild nie. So dit gaan oor om die minerale status van diere aan te spreek wat 'n tekort het. Hy gaan dit nie altyd 100% aanspreek nie, maar om elke dag 'n bietjie aan te vul, help die diere, veral in hoë produksiestadiums. Dis vir enige dier, enige produksiefase fase. So op die einde van die dag is dit baie op produktiewe diere wat in melklaktasies is, wat besig is om lammers te voer of kalwers te voer, want hierdie spoorminerale word ook weer oorgedra vir beter melkproduksie en dit word oorgedra in die kalwers of in die lammers in vir verbeterde groei en gesondheid. Innamesgewys, die produk op groot wild en op beeste kyk jy na 25 tot 50 gram 'n dag, op klein vee en klein wild 5 tot 10 gram, en die diere het die vermoë om hulle self te reguleer met hoeveel hulle inneem, met wat hulle nodig het. So dis die lekker ding van die traceblok, jy sit hom uit. Partykeer gaan jou diere hom glad nie vat nie, maar jy gaan sien in sekere produksiefases dan begin hulle hom vat soos wat hulle benodig. Dis wat sy voordele is. Soos wat die diere in hulle produksiefases is en daai spoorminerale nodig, sal hulle spesifiek aan daai blok gaan lek. Jy kan hom reg deur die jaar voer. Baie spesifiek, as jy dit nie wil doen nie, voor en tydens dekseisoen, want 'n spoormineraal aanvulling het ook 'n merkwaardige impak op jou vrugbaarheid van jou diere. Enige navraag kan hulle na die VTEC webtuiste toe vat. Hulle sit jou weer in 'n plek waar hulle vir jou kontaknommers gee van verspreidingspunte of direk self.